Goed, ek het gister gepraat oor mindfulness en ek het gesê mindfulness gaan juis daaroor om bewus te wees waarmee jy besig is, wat in jou gedagtes besig is, want dis jou frekwensie en dis uiters belangrik. Nou, die geheim is om in die nou te leef, to be in the now. Eckhart Tolle praat daarvan. Nou wat beteken dit? Die verlede is verby. Jy kan niks daaraan doen nie, maar dit bestaan. Al wat ons kan doen met die verlede is om daai te leer of gevolge van die verlede te hanteer. Môre bestaan nog nie. So die toekoms bestaan nog nie. Jy weet nie eens of jy môre nog leef nie. Maar dit sê nie ek moet nie beplan en vooruit dink nie. Die nou beteken ek leef hier en wat gaan in my gedagtes aan? In watse gevoel is ek? Wat is die frekwensie waarna ek nou is? Met ander woorde, dat as ek droom van die toekoms en groot planne, om nou al reeds opgewonde te wees asof dit reeds so is. So mindfulness is om